Ellisras genoem, mag die Here u baie sien. Ons internasionale en mense wat van buitekant af saam met ons ingeskakel is, baie welkom vanaand saam met ons hier, terwyl dit lekker reën daar buite, is ons so opgewonde om hierdie aan te kan begin. Baie welkom en elkeen van u wat saam met ons hier is vanaand, mag die Here u baie ryklik seën. Vir u wat saam met my hier is vanaand, kom ons staan op, dan bid ons saam en dan vertrou ons die Here vir 'n kosbare diens. Ons gee hierdie diens in die hand van die Here en mag die Here u en die families mag baie ryklik seën. Kom ons staan en bid ons saam. Dierbare Hemelse Vader, baie dankie vir 'n mooi, kosbare, lieflike, wonderlike, goddelike voorreg wat ons vanaand het om so saam te kan wees. Baie dankie Here vir die reën wat daar buite val. Baie dankie vir die geestelike reën in ons midde vanaand. Here, ons wil u mooiste, rykste en die goddelikste seën aanbid oor hierdie diens van vanaand. Here, regdeur waar dit ook gesien word, waar dit ook ingeskakel is. Here, dat mense geseën sal wees, dat die naam van die Here verheerlik sal word. Want ons weet die hand van die Here is nie te kort om te help. En die oor van die Here is nie te swaar om te hoor nie. Daarom bid ons Here die mooiste, die rykste, die goddelikste seën af vir elke luisteraar vanaand. Here, ons wat hier is vanaand, ons is met dankbaarheid in ons harte hier. Dankie vir elkeen wat opgekom het, Here, om hierdie ou jaar uit te gaan met die liefde, seën in die hand van die Here en ook 'n nuwe jaar te gaan begin met die Here. Seën ons saam zijn in die mooie naam van die Here. En Here, dat u naam vanaand verheerlik word en ons bring hulde, eer, lof en dank aan u om Jesus wille. Amen. Kom ons staan as ons heerlik saam. So
duidelik. As die woordjie sê, verbly julle, wees bly, dan wil ek hê, jy moet dit bly lyk. Jy moet bly lyk. En jy moet bly wees. En luister mooi, ek dink iemand wat bly is, wys dit, sien dit, gebeur dit, en ek wil hê vanaand moet saam met my bly wees. Ek weet eers dat bly baie benoud en baie bekommerd, omdat 2018 om agter gaan. Maar wees bly 2019 te sê. Bly wees bly. Hy leef, die sê dit weer saam met my. En ek wil met dit sing soos mense wat bly is, mense wat weet, hy al die kinders van God, wees bly. Kom ons sê vanavond, sê die ons wees bly. Kom ons sê dit. Yes.
Baie dankie, kom ons neem ons plekke. Baie dankie. Ek wonder, net voordat ek die probeer julle net voor julle gaan sit, Tommy. Ek wil hê u moet net ons, net 'n musiek item bring vanaand. Weet u wat? Ons is so bevoorreg om hierdie jaar te kan uitgaan. So bevoorreg om 'n musiekdepartement te kan hê wat ons bedien met lieflike sang, met lieflike musieke. Weet u wat? Ons is bevoorreg om mense soos hulle te kan hê wat ons bedien met die liefde van die Here, met die seën van die Here. En weet u, as ek so kyk na die terugvoer wat ons kry, mense wat ons skakel selfs uit Amerika uit, wat sê, weet julle wat? Ons geniet julle sang, ons geniet julle musiekdepartement en ons wil vanaand vir hulle sê baie dankie. Dankie wat hulle vir ons doen. Weet u wat? Dis so lekker om te kan weet, jy het 'n musiekdepartement wat lief is vir die Here. Amen. En met kom ons gee die Here 'n lof. 'n musiekdepartement wat bedien onder die salwing en seën in die hand van die Here. 'n Voorreg wat ons gemeente het. Ek weet vanaand, baie van ons mense is nog met vakansie, maar u is hier vanaand en ons gaan die seën van die Here ervaar. Ons gee hulle 'n kans om vir ons 'n bietjie te speel tot eer van die naam van die Here. Daarna bedien ek vir u die woord van die Here. I hear the Lord.
sulke wonderlike voorreg het ons om saam met hierdie koorkierdigter te kan sing, hoe groot is U. U is so groot, so lofwaardig, so prysingswaardig en so aanbiddingswaardig. Dankie dat ons die voorreg het vanaand om die mooi, kosbare, lieflike, goddelike naam van ons koning, redder en verlosser te kan sing en te kan besing. Die naam van die Here is 'n sterke toring vir die regverdige hardloop daarin en word beskik. Dankie vir die kosbare liefde vanaand. Dankie vir die seën van die Here vanaand. En ons wil uitroep, U is groot, hoog en verhewe en U so vul die tempel. Kom en word verheerlik nou ons dat die woord vanaand geseën gepredik sal word aan geseënde harte. Hulle wat ingeskakel, hulle wat luister vanaand sal ontvang uit die hand van die Here en dat U naam verheerlik word. Die seën ons saam sê dan hier om Jesus wille. Amen. Baie dankie, U neem die sitplekke. My liewe broeder en suster, as ek kyk na die laaste 3 kwartier van 2018, dan wil ek vanaand vir U sê, dat dit tyd geword dat 'n mens 'n besluit in jou lewe moet neem. Tyd geword dat ons by 'n punt moet kom, en waar ek en jy vanaand sekerlik by 'n punt gekom het, die jaar is verby, ongelukkig kan ek en jy niks meer verander in 2018. En so kom 'n mens aan 'n mens in 'n mens se lewe ook op 'n punt waar jy besluite moet neem terwyl jy kan. Jy moet besluite neem en veranderings doen terwyl jy kan. Want daar kom 'n tyd waarin jy nie meer kan, al wil jy ook, kan jy nie. Maar vanaand kan ek en jy nog 'n besluit neem. Ons gaan oor na 2019. En ek wil hê jy moet vanaand, en luister mooi, in die woord van die Here in 2 Konings, die 7de hoofstuk. You got your English Bible, you can follow with us in the book of 2 Kings, chapter 7, and we're going to read from the first verse. 2 Kings, chapter 7, and we're going to read from the first verse for our English-speaking people. You're welcome to follow with us in the word of the Lord. En die woord van die Here sê in 2 Konings, die 7de hoofstuk, my broer en suster, verlede jaar, sien ek, het ons gepraat oor laat ons oorgaan. Verlede jaar het ons gepraat oor ons oorgaan, en baie van ons het saam oorgegaan in 2018. Baie van hulle het ons ontslaap, is nie meer saam met ons nie. Baie mense het in omstandighede en situasies gekom, maar vanaand wil ek mooi met u praat, my liewe broer en suster, oor moenie omkyk nie. Ek wil vanaand vir u sê, baie van ons mense sit vanaand in 'n situasie en in omstandighede wat jy vanaand kyk en sê, hierdie jaar was die moeilikste jaar wat ek nog ooit gehad het. Ek dink vir u wat luister na my, wat hier sit en wat luister, waar u ook al mag wees, wil ek vanaand vir u sê, baie sê, dis die moeilikste jaar, baie deur pyn en hartseer kom, ander mense het familielede verloor, ander mense het in hospitale beland, was in ongelukke en so voort. En baie mense sal sê, dis die moeilikste jaar wat ek nog ooit gehad het. En baie mense het al gedink, is dit die moeite werd om aan te gaan. Maar vanaand wil ek met u praat, my broer en suster, oor moenie omkyk nie. Kom ons lees saam, 2 Konings die 7de hoofstuk. Toe sê Elisa, hoor die woord van die Here, so spreek die Here, môre omtrent sulke tyd, sal 'n maat fynmeel 'n sikkel, en 2 mate gas 'n sikkel kos in die poort van Samaria. Maar die adjutant op wie se arm die koning geleen het, antwoord die man van God en sê, al maak die Here ook vensters in die hemel, sou dit kan gebeur. En hy sê, kyk, jy sal dit met jou oë sien, maar nie daarvan eet nie. Hou net die vinger daar. My broer en suster, hier kom die man van God en voorspel te midde van die omstandighede dat God gaan voorsien. En hier kom die adjutant op wie sy arm die koning geleen het, en hy antwoord die man van God. Hy antwoord die man van God, al maak die Here ook vensters in die hemel, sou dit kan gebeur. Ek wil vanaand vir u sê, my God het nie nodig om vensters in die hemel te maak, daar is vensters in die hemel. Amen. My God het nie nodig om te doen wat jy wil sê hy moet doen. Hy doen wat hy wil doen, en ek wil vanaand vir u sê, alles werk ten goeie mee vir hulle wat die Here liefhet.
As jy die Here vanaand lief het, wil ek vanaand jou sê, die vensters van God se hemel gaan oor jou en my oopgaan. Ek sê my broer, suster, daar is te veel mense, te veel doemprofete. Ek weet vanaand, hulle sê, pastoor, kan jy nie sien wat aangaan in die wêreld nie? Ek wil vanaand vir u sê, hulle sê, al maak God ook vensters in die hemel, kan dit gebeur. Ek wil vanaand vir u sê, God is nog in beheer van alles. Amen. And I want to say it in English, if your God is dead, try mine. My God is in beheer van alles. Hy is in beheer van alle omstandighede. Pastoor, die land is in 'n toestand, die wêreld is in 'n toestand. Ek wil vanaand vir u sê, vir die man en vrou wat op God vertrou, sal die wil ek vanaand vir u sê, hy kan, sal en wil en gaan jou en my deurdra. Ek sê vanaand, omdat hy in staat is om ons deur te dra, omdat hy in staat is om jou en my op te tel, wil ek vanaand vir u sê, moenie twyfel wat God kan doen nie. Wat hy gedoen het vir ander en doen vir ander, kan hy doen vir jou. Kan hy doen vir my? Ek sê hy is vanaand nog steeds in die wonderwerke besigheid. Hy is nog steeds in die wêreld wat omstandighede verander. Ek sê vanaand my broers, dit is te veel mense en daar's te veel mense wat net omkyk en sê, pastoor, maar kyk waar kom ons vandaan? En hy gaan verder en hy sê, kyk, jy sal dit met jou oë sien, maar dan nie daarin gaan nie. En nie daarvan eet nie. En daar was 4 melaatse manne by die ingang van die poort. Hulle het die een vir die ander gesê, wat bly ons hier tot ons sterwe? En jy kan kyk op die skerm, dan sal jy sien, daai 4 melaatse manne is in 'n toestand. Ek wil vanaand vir sê, baie mense in die wêreld en in Suid-Afrika is in 'n toestand. Miskien is jy nie melaats in jou liggaam nie, maar baie mense is melaats in hulle gees en hulle verstand. En al wat jy sien is die ergste. En dan is dit mos soos hulle sê, 'n pessimis verwag altyd die ergste. En as dit nie gebeur nie, beskou jy dit as onuitspellend. Pastoor Ernst Verrooyen het dit baie keer gesê. Dan beskou jy dit as onuitspellend. Ek wil vanaand vir u sê, my broer en suster, die beste lê nog voor die kind van die Here, of dit hemel toe gaan, of ons gaan deurdra. Ek sê, hy's nog in beheer van alles. Hy's in beheer van jou lewe, hy's in beheer van my lewe. Ek wil vanaand sê, never failed me yet. Jesus' love has never failed me yet. Hy het ons nog nooit gefaal nie. Ek het hom al gefaal, u het hom al gefaal, maar ek wil vanaand vir u sê, hy tel nog op, hy verander nog omstandighede. Hy's nog die God wat die reën vanaand gestuur het. Amen. Hy is die God wat nog vanaand die reën oor jou gaan stuur. Hy is nog die God wat jou my gaan optel. En ek wil vanaand sê, tel my op, Here, en maak my heel. Halleluja. Hy tel nog op, hy genees nog, hy red nog, hy verlos nog. As hy dit nog kan doen, kan hy die wêreld ook nog, en die mense ook nog deurdra nie. Ek weet, ons lewe die laaste van tye, dis heeltemal waar. Maar vanaand is dit so, ek wil vanaand nie sê, ek gaan nie vanaand in die huis sit en die eetkamer vol meel en koekies en al hierdie kitsmelk en al hierdie goeders poeiermelk en die hele kamer sê, en nou wag ek nou, as die Here nie kom nie, kan ek dan so 'n paar maande lewe. Maar vanaand vir u sê, with Christ in the vessel, I can smile at the storm. Sê pastoor, maar jy weet nie waarvan jy praat nie. Ek wil vanaand sê, ek weet omdat hy leef, sien ek kans vir môre. Het jy dit al gesing? Sal jy dit kan sing? Wil jy dit sing? Gaan jy dit sing? Ek wil vanaand sê, omdat hy leef, sien ons kans vir môre. My broer en suster, hy gaan verder en hy sê, en hulle het klaar gemaak, hulle het nog gesê, as ons laat lewe, dan bly ons lewe. Hy sê, maar laat ons die stad ingaan. As daar hongersnood in die stad is, sal ons daar sterwe. En as ons hier bly, sal ons sterwe. Kom, laat ons nou oorloop na die laar van die armees. 5de versie. Hulle het klaar gemaak in die aanskemer om in die laar van die armees in te gaan. Maar toe hulle aan die buitekant van die laar van die armees kom, was daar niemand nie. Wat het gebeur? Luister mooi. Hulle het 'n besluit geneem, ons gaan. Ek het vanaand vir jou 'n boodskap. Kry in jou hart vanaand 'n besluit. Met my God gaan ek 2019 in. Amen. Ek wil vanaand vir jou sê, daar's 'n liedjie wat sê, neem my hand, Here, en lei my.
As dit jou begeerte is vanaand, wil ek vir jou sê, the best is still to come. Die beste vir die kind van die Here. Pastoor, maar kan jy nie sien nie, dis die ekonomiese tyd, dat die omstandighede, ek wil vanaand vir jy sê, hy antwoord nog, hy voorsien nog, hy onderneem nog, omdat hy die ek is hy vanaand hier om vir jou sê, ek is in jou kant, en ek is met jou. Hoor wat sê hy verder? Hy sê die 6de versie, want die Here het die leer van die armeers, 'n gedruis van waans, en 'n gedruis van perde, 'n gedruis van 'n groot leermag laat hoor, sodat hulle die een vir die ander gesê het, kyk, die koning van Israel het die konings van die Hetiete en die konings van die Egiptenaars teen ons gehuur om ons te oorval. Ek wil vanaand vir u sê, daar was nie 'n leermag nie, dis die Gees van God, dis die gedruis wat hulle gehoor het. Ek sê vanaand, is hy in beheer van jou omstandighede. Ek wil hê jy moet vanaand vir 'n paar oomblikke saam met my hierdie 4 melaatse manne wat daar in 'n toestand is. Luister, hulle is uitgewerk en in daardie jare as jy melaatse, dan mag jy nie eers naby iemand kom, as iemand naby jou kom, moet jy sê melaats. Maar hierdie melaatse manne het gesê, luister, ons gaan dit ding doen. Ek het vanaand vir jou 'n boodskap. Ons gaan dit ding doen. Ons gaan dit ding doen. Met ons God gaan ons doen. En hierdie 4 melaatse begin mekaar inspireer. En ek wil julle vanaand inspireer. Ek wil vir ons luisteraars inspireer en sê, ons gaan dit ding doen. Ons gaan oorloop. Ons gaan oorloop. En nou met emosie. Nou begin hierdie 4 manne beweeg. En hierdie manne gaan oor. En toe hulle so oor kan kom, toe hulle by die laag kom, toe sien maar daar's niks binne. Want jy sien, God het klaar voor hulle uitgetrek. En ek wil vanaand vir u sê, ons God is besig om voor jou en my uit te trek. Ek wil u bemoedig vanaand. Ons gaan 2019 in. Moet toch asseblief nie betrokke raak. Laat jy nou so morbied is, so negatief is, laat jy skoon vergeet, daar is 'n God wat groter is as jou my probleme nie. Vanaand wil ek vir jou sê, sal ons, pastoor, dit lyk nie so nie. Dit is absolute chaos. Pastoor, kan jy nie sien, daar's die milies nie, die land is in 'n toestand, die droogte het ons oorval. Luister mooi, ek wil vanaand vir jy sê, as die God ons gedra tot hiertoe, ek wil vanaand vir jy sê, never fail me yet, halleluja. Ek wil vanaand vir jy sê, hy sal ons nooit begewe en ons nooit verlaat nie, vir die man en vrou wat op God vertrou. Ek wil vanaand vir jy sê, as hy kom op die wolke, dan gaan ons saam. Amen. Moenie omdraai nie, moenie omkyk nie. Ek het hier geskryf hierso, moenie terugkyk nie. En hierdie manne gaan deur. En toe hulle aankom, kom ons lees die verhaal verder. Hy sê, daarop het hulle in die skemer klaargemaak en gevlug, maar hulle tente en perde en esels, die laar soos dit was, in die steek gelaat en hulle het vir hul lewe gevlug. So hierdie manne het gevlug. En hierdie 4 melaatse manne kom. Die 4 melaatse manne het nie die oorlog gevoer nie. God het die oorlog gevoer. Vanaand wil ek vir jou sê, jou situasie, moet op nie self probeer veg nie. Laat God dit doen. Let go and let God have his wonderful way. Laat die Here vir jou stry. Wees stil en weet dit. Hy is in beheer. Die 4 melaatse manne het geen kans nie. Al wat hulle het is, luister, ons gaan doodgaan van die honger. Of hulle gaan ons doodmaak, maar sterf gaan ons sterf. En ons gaan die tweede opsie kies. Ons gaan oorgaan. Vanaand wil ek vir jou sê, laat ons oorgaan. Laat ons oorgaan. Laat ons oorgaan na 2019 toe. En hulle sê verder, hy sê, daarop het hulle die skemer klaargemaak en gevlug. En die 8de vers sê, en toe daar die melaatse manne by die kant van die laar kom, het hulle een tent binne gegaan en geëet en gedrink en daar silwer en goud en klere uit weggeneem. En dit gaan begrawe, want so iets ken hulle nie. Ek wil hier die prentjie skets van hierdie 4 melaatse manne. Hulle is honger, hulle het geen rykdom, hulle het geen niks nie, en hier is 'n oorvloed, kos en oorvloed. Daarna het hulle teruggekom en 'n ander tent binne gegaan en ook daaruit weggeneem en dit gaan begrawe. Toe sê hulle, die een vir die ander, ons doen nie reg nie. Hierdie dag is 'n dag van blye boodskap en ons bly stil. As ons vertoef tot die môrelig toe, dan sal ons skuldig staan. Kom dan nou, laat ons gaan en dit aan die huis van die koning vertel.
My broer en suster, ek wil jy moet vanaand kyk, terwyl hulle die diens hier doen, dink julle teruggekyk na daardie plekkies waar hulle onder die bome of onder die takke of onder die klippe, op die klippe gesit het, ek sal dit nie weer omgekyk nie. Vanaand wil ek vir jou sê, liewe vriend, liewe broer, liewe suster, liewe luisteraar, ek wil vanaand vir jou sê, moenie meer omkyk nie. Kom ons kyk vorentoe. Kom ons kyk na die God wat jou en my gedra het tot hiertoe, die God wat ons bewaar het tot hiertoe, die God wat vir ons voorsien het tot hier. My boodskap aan jou vanaand is, moenie omkyk nie. Hierdie melaatses kyk nie meer om nie, want wat het hulle? Hulle het oorvloed van kos, hulle het rykdomme, en luister, hulle gaan toe tot na die koning toe, en vertel die koning, ons het oorwin, vanaand wil ek jou sê, ons sal oorwin deur die bloed van die lam, en deur die woord van ons getuienisse, ons sal oorwin, ons gaan nie meer omkyk nie, ek gaan nie omkyk nie, gaan vorentoe kyk en sê, die Here wat voor ons is, en ons voor ons uittrek, is meer as hulle wat agter ons is. Amen. En hierdie melaatses, my broer en suster, het nie weer omgekyk nie, want hulle het geweet, die beste lê voor. En ek wil vanaand vir die luisteraar sê, wil vir u sê vanaand, moenie omkyk nie, want weet u wat, miskien sal u vir my sê, Pastoor Attie, maar jy ken nie my 2018. Jy ken nie waar Deure gekom het nie, in my liggaam, in my werk, in my familie. Jy ken nie my situasie nie. Ek wil vanaand vir jou sê, dit dwing jou baie male, soos hierdie 4 melaatses, om te kyk van waar uit hulle gekom het, maar toe hulle vorentoe kyk en besluit, ons gaan nie omkyk nie, ons gaan vorentoe, wat het gebeur? En hulle het geëet, en hulle het gedrink, en hulle het skatte by mekaar gekry. Hulle het pragtig, in die Bybel sê, hulle het uiteindelik gaan begrawe. Hulle is so opgewonde, vanaand wil ek vir jou sê, moenie omkyk nie. Jy sê, pastoor, maar as ek terugdink aan waar Deure kom het, ek sê, ja, jy kom deur 'n moeilike pad, jy kom deur moeilike omstandighede, maar ek het vir jou 'n boodskap vanaand. 2000, ek het iemand gehoor en gesê, nou net my, pastoor, ek wil 2018 nooit weer oor hê. Pastoor, 2018 was my 'n moeilike jaar. 2018 was my 'n hartseer verhaal. 2018 was my 'n pynvol verhaal. 2018 was my 'n stormagtige jaar. Ek het vanaand vir jou 'n boodskap, moenie omkyk meer nie. Sê vanaand, oor 'n halfuur gaan ek oor in 2019. En ek wil vanaand sê, ek gaan nie omkyk nie. Gaan nie meer terugkyk nie, want luister mooi, die Bybel sê, as jy bly dink aan jou tyd, as jy omkyk na jou verlede, gaan jy geleentheid kry om te draai. Jy gaan geleentheid kry om negatief te raak. Jy gaan geleentheid kry om pessimisties te raak. Ek sê vanaand, kyk nie terug nie, kyk vorentoe, sê, Here, U gaan my deurdra tot in 2019 en 2019 deurdra tot in 2020. Amen. Vanaand wil ek jou moedig, moenie omkyk nie. As jy hierdie jaar deurgegaan het, moenie terugkyk en sê, weet jy, baie mense geniet om te vertel, maar ek het daar 'n moeilike jaar gehad. Jy weet nie waardeur ons gekom het nie, broer. Suster, jy weet nie waardeur ons gekom het nie. Ons het deur hel gekom. Ek wil vanaand vir jou sê, as dit hel is, wil ek vanaand vir jou sê, mis die hel en kyk vorentoe. Oh, halleluja. Ek is opgewonde om te sê, luister mooi, if God be for us, who can be against us? Amen. Ek het 'n boodskap van jou. Ons gaan 2019, moenie omkyk en terugkyk en sê, maar 2018 het dit gebeur, en 2018 het dat gebeur, en 2018 het ek so 'n pyn en so seer jaar gehad nie. Ek wil vanaand vir jou sê, begin op te kyk en sê, 2019, ons kom, 2019, weet jy wat, ek gaan nie alleen 2019 in nie, ek gaan die Here saam met my vat. Ek nooi u vanaand, as jy vanaand, as jy hierdie nagmaal tafel gebruik, sê, Here, die woord sê, want so dikwels jy hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig jy die dood van die Here, totdat hy kom. Ek wil vanaand vir jy sê, 'n getuienis, 'n belofte, totdat hy kom. Vanaand wil ek vir jou sê, moenie omkyk nie, moenie terugkyk nie, moenie vanaand omdraai nie. Ek sê weer eers, ek het verlede jaar gepraat, sê ek laat ons oorgaan, ek sê ons het oorgegaan, miskien was dit het ons oorgaan in 'n moeilike jaar, maar ek wil vanaand sê, ek gaan nie omkyk nie. Ek wil vanaand vir u sê, so dikwels as ons hierdie brood eet, en vanaand, voor ons hierdie jaar afsluit, gaan ons aan die tafel van die Here sit, en sê, Here, ek wil vanaand sê, u is in staat om my deur te dra.
As jy vanaand God wil vertrou, God kan vertrou, God gaan vertrou, wil ek jou vra vanaand, wil jy net jou hand uitsteek en sê, Here, ek gaan U vertrou vanaand, ek gaan nie omkyk nie. Here, die omstandighede wou my dwing om te kyk en terug te kyk en sê, Here, ons is in 'n situasie, Here, ons is in 'n pynvolle situasie, maar ons gaan vorentoe gaan. Ek wil vanaand jou bemoedig, moenie omkyk nie, moenie omdraai nie. Vanaand wil ek vir jou sê, hou vas aan die Here. Jy's kosbaar vir die Here. Jy's dierbaar vir die Here. Jy's spesiaal vir die Here. Luister, die seer en pyn van 2018. Kom ons los dit in 2018. Amen. Kom ons sê, Here, ek gaan 2019 in en sê, Here, met my God spring ek oor 'n muur. Met my God loop ek 'n bendestorm. As ek vir jou gaan bid nou, wil ek vra jy moet vanaand geloof in jou hart kry en sê, Here, 'n seer, pynvolle, hartseer 2018 wil ek in 2018 los. Ek wil afsluit. Maar nou nie 2018 se pyn, seer, hartseer, bekommernis oorvat in 2019. Sê vanaand, Here, ek gaan vanaand oor, ek sê, Here, ek wil gelofte maak, ek sê, Here, ek wil dit los in U hande. Ek wil nie omkyk nie. Ek wil dit los in 2018. En sê, Here, ek gaan 2019 in, met een doel voor oor, met my God spring ek oor 'n muur. Met my God loop ek 'n bendestorm. Terwyl U net so sit, sluit U oë vir 'n paar oomblikke, dan bid ek net saam met U. Hemelse Vader, hierdie manne het besluit, hulle gaan nie omkyk nie. Hulle gaan nie terugkyk na hulle omstandighede, na hulle pynvolle omstandighede, na hulle malaatse omstandighede nie. Een ding het hulle in oog gehad, Here, aan die ander kant gaan die son weer skyn, miswolke gaan weer verdwyn, want Here, 'n besluit het hulle geneem, en vanaand wil ek bid, Here, vir elkeen wat hier sit, elkeen wat luister na hierdie boodskap, Here, in sy of in haar hart sal sê, Here, ek neem 'n besluit vanaand, ek neem 'n besluit in my hart en my lewe vanaand, Here, ek gaan nie omkyk na 2018 nie, ek gaan sê, Here Jesus, so wat hierdie 4 malaatse man ek sê, ons kyk nie nou meer na ons omstandighede, 'n mislukte omstandighede, 'n mislukte situasie nie, ons kyk uit na die ander kante, Here, want ek weet in hierdie oomblikke, terwyl die wêreldsomstandighede lelik lyk en nie mooi lyk nie, wil ek uit my hart uitroep en sê, Here, môre sal die son weer skyn, miswolke sal weer verdwyn, want Here, 'n koningskid gaan weer opstaan en sê, ek met my God spring ek oor 'n muur, met my God loop ek 'n bendestorm. Here, as daar siekte is in iemand se liggame, dank ek U, Here, vir genesing, dank U nou vir verlossing. As daar seer en hartseer in sy of haar familie is, in sy of haar hart is vanaand, dank ek U, Here, U breek daai bande, U verbreek daai kettinge, en Here, U tel op en U maak heel. Ek wil bid, Here, vir elkeen wat luister vanaand, dat U by hom en haar sal stil staan vanaand, hom en haar sal optel vanaand, as hulle sê, my seun, my dogter, ek tel jou op en ek maak jou weer heel. Ek tel jou op vanaand, uit jou omstandighede, uit jou situasie, uit jou pyn, uit jou seer, uit jou hartseer, uit jou bekommernis, ek tel jou op. Moenie terugkyk na die verlede nie, moenie terugkyk na die mislukkings in jou lewe nie, moenie terugkyk na die keer wat jy gefaal het en gestruikel het en teleurgestel nie, maar kyk op vanaand en sê, ek sal oorstappe in 2019 met my God, en met my God gaan ek 2019 in, en ek sê, Here, U is in beheer van my sake, U is in beheer van my lewe, vergewe my, Here, oh forgive me, Lord, and try me one more time, though I fall and though I've sinned, let me rise and try again, oh forgive me, Lord, and tell me up again, tel my op weer 'n keer, lig my op weer 'n keer, rig my op weer 'n keer, Here, want met my God spring ek oor 'n muur, en met my God loop ek 'n bendestorm. Laat die liefde van Here, laat die vrede van Here my saak volg in 2019, en laat U naam verheerlik word, en ons sê vir U dankie vir elke oorwinning, vir elke genesing, vir elke redding, vir elke voorsiening, deurgedra, gaan deurdra, gaan voorsien, tot in 2019, en 2019 ons deurdra, met die seën van die Here, en met die liefde van die Here. Dankie, Here, vir elkeen wat luister vanaand. Bid my broers en susters, Here, dat julle optel vanaand, om 2019 in te gaan, en sê, ek weet, my Hemelvader weet, daar storms wat my dreig met leed, maar ek gaan oorwin deur die bloed van die lam, en deur die woord van my getuienis. Amen. My broers en susters, terwyl die musiek van ons speel, ons gaan oor na die tafel van die Here. Ek wil hê vanaand, hierdie tafel is nie tafel van die PPK kerk nie. Hierdie is die tafel van die Here. En ek wil vanaand u nooi om saam met ons
aan die tafel van die Here gesit, terwyl ons musiek gaan speel vir ons, gaan ons vir u bedien. My mense wat my moet help met die tafel, asseblief vorentoe kom. My broer en suster, die Bybel sê, dat in die nag wat die Here Jesus verraai is, en ek wil jy moet mooi dink, ek wil jy moet mooi kyk daarna, hy brood geneem, en na die gedagte gebreek en sê, neem eet, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word, doen dit tot my gedagtenis. Hy het die brood geneem, hy het dit gebreek, en ek wil jy moet vanaand kyk, my broer en suster, 2018 is ook gebreek. 2018 is verby. Maar die grootste en die belangste is, dat die Here Jesus die dag wat hy verraai het, die brood geneem en gebreek sê, neem eet. Dis my liggaam wat vir gebreek word. Doen dit tot my gedagtenis. En my broers, dit soek ook die beker na die ete met hierdie woord. Hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed. Doen dit sodat jy daar uitdrink tot my gedagtenis. Want so dikwels julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy sal kom. Ek wil hê vanaand vir sy liggaam wat vir u gebreek is, doen dit tot sy gedagtenis. Kom ons bid net saam. Dierbare Hemelse Vader, baie dankie vir 'n kosbare, wonderlike, goddelike voorreg wat ons vanaand kan hê om te kan sê, u liggaam is vir ons gebreek en dat u vir ons genesing, verlossing, voorsiening en oorwinning gebring het. Ek bid nou Here dat elkeen wat hierdie broodjie neem, hierdie beker sal drink, sal kan sê waarlik, ek eet en drink oorwinning, voorsiening en onderneming in my liggaam. Dankie dat u vir my die kruis gesterf het. Dankie dat u vir my die prys betaal het en dat u naam verheerlik word. Vader, ons vra dit in Jesus naam. Amen. Ek gaan vra dat my spesies vir ons asseblief die voorbegin bedien en dan na net gehoor toe gaan. En terwyl hulle vir ons voorgaan, baie dankie Kotie om vir ons 'n lied speel terwyl ons die tafel van die Here bedien. Neem eet sy liggaam wat ek moet. Luister mooi na hierdie woorde. As u die beker wil gebruik, proef jy sal jy met die beker. My suster gaan die kelkies die kelkie wil gebruik. My broer kan die beker, so hy gaan die volgende. Luister mooi na hierdie lied. Calvary's altar, Jesus died. Only the blood, only the blood, only the blood, only the blood, can save the sinner's soul. Oh yes. And set free. Thank you, Lord. No other power, No other God can bring hope to man. Only the blood, only the blood, blood of the Lamb. the blood of the Lamb. Neem eet sy liggaam wat hy gebreek het. Doe dit tot sy gedagtenis. Neem eet sy liggaam wat hy. Hier is die tafel van die PPK Lighuis nie. Hier is die tafel van die Here. Jy jou hand reg voel. Neem eet sy liggaam wat hy gebreek is. Doe dit tot sy gedagtenis. For the price of sin, God gave His only Son, and judgment began. The hammer and grenade reached that mercy down, so I could go free.
Kelkie gebruik as hier net aan die kant toe. Maar die susters wat hier verby kom aan die kelkie gebruik. As jy die beker wil gebruik, steek dit die hand op en dan bly jy omgekeer. Only the blood. Thank you, Lord. Moenie omkyk nie. Neem vanaand en sê, Here, ek gaan nie omkyk nie. Only the blood, only the blood. Here, daar iemand is wat oorgeslaan is, die wat luister, waar die ook al mag wees, sy liggaam wat u gebreek is, sy bloed wat vir die gestort het, doen dit, tot sy gedagtenis, as jy daar by die huis is, waar die ook al mag wees, neem eet, sy liggaam sê, Here, eet my 'n prys betaal, ek gaan nie omkyk nie, ek gaan vorentoe gaan, gaan nie omkyk en terugkyk na die mislukkings van 2018, ek gaan vorentoe kyk en sê, ek weet, my Hemelvader gaan my teedra. Want so dikwels as ek hierdie broodjie neem, hierdie beker drink, gaan ek weet, dag het aangebreek vir oorwinning en genesing vir my en jou. Prys die Here. Terwyl die musiek net vir ons speel vir 'n paar oomblikke. Terwyl u net daar waar u sit, wil u net vir 'n oomblik sit en sê, Here, ek wil 'n besluit neem vanaand. Here, my verlede lyk nie mooi nie. My gisters en eergisters lyk nie goed nie. Maar Here, ek wil nie omkyk daarna. Ek wil vanaand vorentoe kyk en sê, Here, ek wil 2019 ingaan en sê met my God spring ek oor my. Met my God gaan ek 2019 in en sê, Here, hou my hand. Hou my trou, Here Jesus, daar is 'n stryd wat ek moet stry. Daar is oorwinning te verkry. Gee my krag. Elke dag, hou my trou. Terwyl die musiek speel, is almal bedien vanaand. Almal bedien. Speel vir ons daar, sy speel vir ons. Kon die kruis vir ons daai, hou my trou, Here Jesus. Ek gaan u nooi om saam met my daai koortjie te sing, as hulle net laat speel het, heel net so kan speel vir ons, en dankie, sussie, as daar iemand by die kelkies nog net na die kant, dus Jackie gaan net omkom nog, kry by die, langs die kant, stuur net die kelkies na die kant, of die wat kelkies gebruik het, baie dankie, baie dankie, baie dankie, wat ons gaan doen, liewe luisteraar, dis so 8 minute voor 12, ons gaan daai ou koortjie sing, en dan gaan ons 2018 afsluit, en dan gaan ons saam met, ek gaan jy 'n kans gee, en 'n geleentheid gee, ek gaan vra, dat die musieker gaan speel, koortjie gaan vir ons ietsie speel, weet so, terwyl ons bid, dan koortjie vir ons iets op die skerm, op die, deur die musiek speel, deur die klankstelsel speel, terwyl ons net nou gaan bid. En dan gaan ek u vra, kan ons 2018 deurbid, en sê, Here, help my, om die seer en hartseer, en pyn, storms en omstandighede, van 2018 agter te laat, en nie weer daarna om te kyk nie. Om te kan sê, ek gaan 2019 in, en sê, hou my hand, Here Jesus. Hou my vas. Here, ek gaan 2019 in,
en ek gaan die Here vra om my te lei. Gaan die Here vra om my te lei. Na afloop van ons slaggebid het, wil ek jy mooi vra asseblief, moet dan nie dadelik huis toe gaan nie. Ons gaan, as ons slaggebid het, gaan ons 'n ou koortjie sing, spesiaal 'n koortjie sing. Daarna gaan ons mekaar voorspoedig in die jaar toewens en dan sluit ons af. Vra baie mooi. Ons gaan nou 'n koortjie sing. Daarna gaan ons bid, 'n paar oomblikke bid. Ons gaan 2018. Ek voel vanaand, ek en jy gaan nie omkyk na 2018. Ons gaan nie terugkeer na 2018. Ek weet dis mense wat eers seer en pyn en hartseer gaan. Maar sê Here, U het my as die Here jou nie neergedaag nie, was jy nie vanaand hier nie. As die Here jou nie gehelp het nie, was jy nie vanaand hier nie. Kan ons nie vanaand vir die Here sê, dankie Here. Ek is bevoorreg vanaand om hier te kan wees, omdat hy my deur gedra het. En ek wil vra om my trou. Daar is 'n stryd wat ek moet stry. Daar is omstandighede. Ons mense, weet jy wat? Daar's mense wat seer en hartseer en pyn het. Werksomstandighede, liggaamlike omstandighede. Maar ek wil vanaand vir u sê, my gebed is hou my trou, Here Jesus. Gaan nie saam met my staan, dan sing ons daai koortjie saam. Baie dankie, Tommie. Kom ons sing dit saam. My broer, die Here weet van jou seer. Hy weet van jou pyn. Hier staan vanaand mense, dat luister mense vanaand wat gesê Pastoor Attie, jy ken nie my situasie. Maar ek wil vanaand vir jou sê, ek ken die God wat jou omstandighede en my omstandighede ken. Hy is getrou vanaand. Here, terwyl ons hierdie koortjie nog een keer sing, dan sê Here, ons gaan sing, hou hom op verwaar trou. As jy langs die persoon is, sê Here, kom ons hou ons trou, kom ons hou ons trou, Here. Daar is 'n stryd wat ons moet stry, daar is oorwinning te verkry, ons as huisgesin, ons as familie, hou ons trou, Here, hou ons vas aan die genade troon. Kom ons sing dit, so tweemaal saam, daarna gaan ons bid. Hou ons trou. Hou ons trou. Ja. Oh,
'n lied gaan speel. Ek wil hê vanaand, as jy kan jy kniel. As jy kan nie, neem net jou sitplek, maar ek wil vra my broers, daar so 4 minute oor, 4,5 minute oor voor 12. Kan ons nie op ons knieë gaan as jy kan, of net waar jy is, kan ons bid terwyl ons 'n liedjie speel, terwyl ons gaan sê, Here, dankie dat ons kan sê, U gaan ons trou hou, vashou, tot in 2019 en 2019 gaan deurdrag. Kom ons bid saam as jy wil, sit, neem jy sitplek, as jy wil gekniel, neem jy plekkie, terwyl ons 'n lied speel, dan gaan ons vir die volgende paar minute, gaan ons net saam bid. As jy na jou vrou of jou man wil gaan, saam met hom of haar gaan bid, as jy baie welkom, stap na hom of haar toe, terwyl die musiek speel, baie dankie Kotie, ons bid vir 'n paar oomblikke saam, baie dankie. Daar, geen en ons sal die olijf oes moesten en die lande die oes leven en ons sal daar gestrein vrede die amper gewees nie en die beeskrade sonne beste is nogthans sal ek in die Here jubel sal ek juig vol my redder Here my God geef my krag Namens my vrou, myself, ons gemeente, raad, wil ons die 'n baie geseënde en 'n voorspoedige 2019 toewens. Moenie omkyk nie, nou kyk ons vorentoe. Mag hierdie jaar vir u en die familie en die gesin met liefde, met seën, gesondheid, voorspoed, geluk gevul wees tot eer van sy liewe naam. Weet net vanaand, hy is vanoggend ten minste. In hierdie mooi oggend wil ek vanaand vir jou sê, jy's kosbaar. Baie dankie dat ons saam 2018 kon uitbid, 2019 kon inbid in die naam van die Here. Mag die liefde van die Here, u en die familie, mag u en die gesin
met liefde en seën, dat die ou dinge verbygaan het en dat alles nuut geword het in Jesus naam. Amen. Ek wil hê u gaan saam met my